Ons lees die oordenking vir 15 Junie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vanoggend is lig en ons teksvers kom uit Eksodus 37 vers 17 en 23. Hy het ook 'n kandelaar van suiwer goud gemaak. Die kandelaar se voetstuk, stam, blomkelke, knoppe en kroonblare is van geslae goud gemaak, sodat dit alles een geheel was. Besaleel het 7 lampies gemaak vir die kandelaar. Die pithouers en bakkies van die kandelaar is van suiwer goud gemaak. Die kandelaar met sy 7 lampe was die enigste lig in die heiligdom, aangesien daar geen vensters was waardeur natuurlike lig kon binnendring nie. Daarom moes die vlammetjies brandend gehou word en het priesters daagliks die olyfolie aangevul. 7 is die getal van volmaaktheid. Vir die Israeliete was die menorah kandelaar met sy 7 lampe 'n simbool van God wat tussen sy mense woon. Die lig wat hulle gegee het, was 'n helder uitstraling vanuit die hart van God. En omdat alle geestelike lig van God kom, is dit volmaak. Lig openbaar dit wat in die donkerte verskuil is. Net so openbaar God deur sy woord en gees vir ons waarhede wat ons voorheen nie kon begryp nie. God se grootste openbaring is Jesus, die vleesgeworde woord in wie geen duisternis was nie. Christus het in die wêreld gekom om elke mens te verlig. Daarom moet ons, soos die priesters, die vlam wat ons ontvang het aan die brand hou. In Efesiërs 5 vers 8 skryf Paulus: Vroeër was julle die ene duisternis, maar nou in die Here is julle lig. Leef dan as mense van die lig. Dis 'n voorreg en 'n verantwoordelikheid. God in sy volmaaktheid is altyd met ons. En ons, klein en onvolmaak, is sy ligdraers. Here, ek wil u lig daagliks aangee na ander. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.